Goeiemôre broer en suster, liewe vriende en baie welkom by Maranatha Bediening, 'n weeklikse oordeenking wat vir ons wil help om geestelik te groei en te verdiep in ons verhouding met die Here. Vandag is ons tema: waarvoor lewe ek? Kom ons buig net ons hoofde in gebed. Aan hom wat op die troon sit en aan die Lam kom toe die lof en die eer, die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Here, ons wil vir U loof en prys, want U is dit waardig. En ons gebed is, Here, dat ons offer van lof en aanbidding ook in hierdie oomblikke sal opstyg tot U troon, soos wierook waarin U Uself verheerlik. Ons bid dat U vir ons sal kom ontmoet en nou vir ons sal aanraak deur U woord en gees, en dat U dan ook vandag se woordverkondiging sal gebruik om vir ons nog vaster en stywer aan die Here Jesus Christus te bind. Amen. Liewe vriende, ons lees saam uit die Here se woord, kort gedeeltetjie Filippense hoofstuk 1 vers 21 tot 24. Want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Maar as ek in die vlees moet lewe, dan beteken dit vir my vrugbare arbeid. En wat ek sal kies, weet ek nie, want ek word van weerskante gedring. Ek het verlange om heen te gaan en met Christus te wees, want dit is verreweg die beste. Maar om in die vlees te bly, is nodiger om julle ontwil. Ons teksvers, vers 21. Want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Liewe broer en suster, liewe vriende, as ek vandag vir julle sou vra, waarvoor lewe jy? Wonder ek wat se antwoorde ek alles van julle sou kry. Wat is vir jou die sin en die doel van jou lewensbestaan? Daar is sekerlik al navorsing in vakgebiede soos die filosofie en die sielkunde en ook die teologie gedoen, met heel waarskynlik interessante en ook uiteenlopende antwoorde oor hierdie onderwerp. Vriende, waarvoor leef mense? Wat sien mense as die diepste rede vir hulle bestaan en waarin vind hulle grootste sin? Ek dink ons moet aanvaar dat daar heel waarskynlik baie mense is wat glad nie eers oor hierdie vraag nadink nie. Baie mense dink doodgewoon nie oor die betekenis van die lewe nie. Dit lyk of hulle maar net van dag tot dag aangaan, amper soos diere. Iemand het gesê, baie mense is soos kurkproppe, wat bloot voortdryf deur die lewe, soos kurkproppe op die see. Vriende, daar is natuurlik baie antwoorde op die vraag oor die doel en sin van die lewe. Vir baie mense gaan die lewe hoofsaaklik oor, soos die Bybel dit vir ons beskrywe, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe, soos dit in 1 Johannes 2 vers 16 in die ou vertaling beskryf word. Met ander woorde, vir hulle gaan die lewe bloot oor die drifte en behoeftes van die vlees. Hulle is die mense wat sê, ag, ons lewe maar vir die dinge wat vir ons lekker is. Hulle is eintlik maar bloot ingestel op behoeftebevrediging. Wat dit ook al vir verskillende mense mag wees. Vir die een ou is dit dalk sport. Vir iemand anders is dit dalk 'n lekker partytjie. Iemand anders leef weer bloot vir die lekker van naweke of vakansietye. Vriende, vir ander mense gaan die lewe weer oor die sogenaamde mooi en verhewe dinge, die kunste, die akademie en die wetenskap en so meer. Vir nog ander gaan die lewe oor dinge soos status,
mag en rykdom, ambisie, bevordering, nog meer besittings, nog toekennings, die najaag van sukses. Dis die dinge wat weer vir hulle alles die moeite werd maak. Sou 'n mens egter vandag so 'n bietjie in die woord van die Here vertoef en vir Paulus hierdie vraag vra. Paulus, wat is vir jou die essensie van die lewe? Waaroor gaan die lewe vir jou? Dan kom sy antwoord in Filippense 1, kort en kragtig, maar met groot oortuiging. Vir my is die lewe Christus, die woorde van ons teksvers. Maar vriende, om die volle implikasie van die apostel se antwoord te verstaan, moet ons vra, wat sou hierdie antwoord vir Paulus beteken het? Wat sou hy daarmee bedoel het? Ek sou vandag nogal lank hieroor kon praat, want ons het minstens 'n hele klomp Bybelboeke, wat eintlik briewe was, wat Paulus self geskryf het, waarin daar natuurlik heel wat deurskemer van Paulus se persoonlike verhouding met Jesus. Alles dinge wat ons sou kon sê, wat deel uitmaak van Paulus se stelling, dat Christus sy lewe is. Maar ek wil dit vanoggend vir ons saamvat in slegs 3 hoofpunte. Vriende, wanneer Paulus skryf dat Jesus sy lewe is dit heel waarskynlik, of sou dit heel waarskynlik alles by sy ontmoeting met Jesus begin. Nou ken ons waarskynlik almal die verhaal van Paulus se bekering wat vir ons in Handelinge 9 vertel word. Hoe dat Jesus aan hom verskyn het, toe hy op pad was om Christene te gaan vervolg. Daar op die Damaskuspad het Paulus die verhoogde Here Jesus ontmoet, waarna sy lewe dramaties en radikaal verander het. Dit was die begin van sy pad met Jesus. En van toe af het die Here Jesus Christus werklik sy lewe geword. Dit was die begin van 'n nuwe avontuur saam met Jesus. Daar op die Damaskuspad het sy ou lewe tot 'n einde gekom en het daar 'n totaal nuwe pad saam met Jesus begin. Soveel so dat Paulus later in een van sy briewe in baie sterk taal sou skryf: as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. 2 Korintiërs 5 vers 17. En in Galasiërs 2 vers 20 sou hy dit in ewe sterk taal uitroep: ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Maar vriende, wanneer Paulus vandag vir ons sê, vir my is die lewe Christus, dan sien ons vervolgens ook hoe dat sy hele lewe van daardie oomblik af nie net aan Jesus nie, maar ook aan die saak van Jesus gewy was. Ons lees in Paulus se bekeringsverhaal hoe dat die Here aan 'n beangste Ananias gesê het: ek het Paulus gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidene nasies en hulle konings en ook onder Israel. Handelinge 9 vers 15. God gryp die selfversekerde Paulus, verander sy lewe drasties en dan stel die Here hom in sy diens. Vriende, die vervolger van Christus se kerk, die ou wat die kerk wil uitroei, word nou Christus se werktuig, wat die kerk moet gaan uitbrei. Daar's eintlik 'n heerlike stuk ironie in ou Paulus se lewensverhaal te bespeer. God verander baie mense se lewens heeltemal radikaal. Soveel so dat jy partykeer nie kan glo, dis nog dieselfde mens van vroeër nie.
Vriende, Paulus ontmoet nie net die Here Jesus in sy lewe nie. Nee, Paulus word nou God se groot sendeling, wat die evangelie moet gaan verkondig, en die Christendom moet gaan uitbrei. By sy eie mense, die Jode, maar veral ook onder die Grieksprekende heidene. Jesus word nie net Paulus se verlosser nie. Nee, die verkondiging van Jesus word nou ook Paulus se bediening en eintlik sy hele lewensbestaan. En behalwe die verkondiging van die evangelie, sou God hom ook gebruik om 'n groot deel van die Nuwe Testament op skrif te stel. 'n Mens kan maar net verwonderd staan oor die werkswyse van die Here. Jesus word sy verlosser, en die verkondiging van Jesus word sy bediening, ja, word inderdaad sy hele lewe. Sy hele lewe word Christus. Maar ek wil ook 'n verdere betekenis van Paulus se woorde in ons teksvers vir ons uitwys. Wanneer Paulus sê dat Christus sy lewe geword het, dan het daar ook by hom die heerlike toekomsverwagting ontstaan om by die Here Jesus Christus te wees. In ons teks lees ons hoe dat Paulus skryf: want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Paulus het sonder enige twyfel geweet dat 'n mens wat Jesus ontmoet en 'n lewe wat aan Jesus gewy was, sou uitloop op 'n lewe in die heerlike teenwoordigheid van die verhoogde en verheerlikte Here Jesus Christus in die hiernamaals. En daarom kon hy ook in vers 23 skrywe: ek het 'n begeerte om heen te gaan en met Christus te wees, want dit is vir my verreweg die beste. Broer en suster, ek dink die feit dat hy geweet het dat hy eenmaal self by Jesus in die hemel sal wees, was een van die groot dryfvere in sy lewe. Hierdie wete en verlange het hom gedra en het hom gedryf deur sy moeilikste tye. En ons weet almal dat Paulus se lewe beslis nie net maanskyn en rose was nie. Inteendeel, dit was propvol vervolginge en ontberings. Maar hy het volgehou in die wete dat dit vir hom sou uitloop op 'n hemelse heerlikheid saam met Jesus. Daarom skryf hy dan ook die bekende woorde van Filippense 3 vers 14. Ek span my in om by die wenstreep te kom sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. En ook 2 Timoteus 4 vers 8. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Vir Paulus, liewe vriende, was die lewe ongetwyfeld Christus. Vandat hy Jesus daar op die Damaskuspad leer ken het, was die lewe vir hom Christus. As hy getuig het, was dit oor Christus. As hy geskryf het, was dit oor Christus. Om die Here Jesus te behaag en die Here Jesus te verheerlik was die groot doel en passie van sy lewe. En om Jesus steeds beter, meer innig te leer ken, was sy verlange dag na dag. Daarom kon hy ook skrywe: maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus, my Here te ken, oortref alles in waarde. Filippense 3 vers 7 en vers 8. Vriende, dit wat ons vandag by Paulus hoor en leer, is 'n fantastiese voorbeeld van wat 'n intieme, persoonlike verhouding met die Here Jesus beteken, wat dit behels.
Dit, liewe vriende, is ware Christendom. Christendom is nie bloot 'n kennisname van Jesus en 'n stel teologiese leerstellighede nie, of selfs 'n klompie mooi morele waardes wat ons inbou in ons lewens nie. Christendom behels ten diepste 'n persoonlike en 'n intieme verhouding met Jesus. 'n Lewe wat aan Jesus gegee word, 'n lewe wat aan Jesus gewy word, 'n passievolle navolging van die Here Jesus Christus. En nou is ons ten slotte weer by die vraag, waarvoor lewe ek en jy? Wat is vir my en jou die lewe? Staan Jesus werklik sentraal in jou en my lewe? Vriende, hoe sterk is my en jou liefde vir Jesus? Is Jesus werklik die Here en die koning van my en jou hart? Is gehoorsaamheid aan Jesus my en jou hoogste doelwit? Vriende, eers wanneer ons 'n ware ontmoeting met Jesus gehad het, en dit hoef nie so dramaties soos Paulus te gewees het nie, maar eers wanneer ons Jesus werklik as ons verlosser en Here leer ken het, en ons knieë voor hom gebuig het, en ons van al ons selfgesentreerdheid en eie belange gestroop is, en ons werklik sy hart leer ken het, sal ons lewens waarlik nuwe betekenis kry en sal ons lewens ook meer bruikbaar en diensbaar aan hom raak. My liewe vriend en vriendin, waarvoor lewe ek en jy vandag? Mag dit so wees dat die Here Jesus ook my en jou lewe is. En as dit dalk nog nie so is nie, mag ons dit van vandag af begeer. En mag ons ook beywer om Jesus ook die sentrum van ons lewens te maak. Mag ek en jy ons hooffokus van alle ander dinge na ons verhouding met Jesus verskuif. En saam met Paulus uitroep, ja, ook vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Here, U weet alles van ons af. U weet, Here, wat vir ons belangrik is en wie vir ons belangrik is. U weet wat die dinge in ons lewens is wat vir ons so belangrik is dat ons al ons geld en ons tyd en ons energie daaraan bestee. En vergewe ons, Here Jesus, as U nie in die sentrum van ons lewens gestaan het tot vandag toe nie. Maar Here, ons wil nie so bly nie. Ons wil groei en ons wil verdiep in ons verhouding met U en in ons toewyding aan U. En daarom, Here Jesus, help ons om van ons selfgesentreerdheid en ons eie belange los te kom en dat ons waarlik vir U, Here Jesus, nommer 1 sal stel in ons lewens. Dat ons verhouding met U waarlik die hooffokus van ons lewens sal word. Ons vra vergifnis en ons vra dat U ons sal help om ons lewens opnuut aan U toe te wy. Om U eerste te stel in ons lewens, sodat U waarlik vir ons die lewe kan wees. En dat ons lewens werklik sinvol kan raak en diensbaar en God verheerlikend kan wees. Amen. Liewe vriende, ons is by ons slotlied en ons slotlied is die lied Let Me Tell You About My Jesus. En ons kan amper vir Paulus
dit hoor sê, let me tell you about my Jesus. Druk gerus die subscribe knoppie as jy dit nog nie gedoen het nie, en vriende, daarmee groet ek dan ook vir julle vrede vir jou. Are you past the point of weary? Is your burden weighing heavy? Is it all too much to carry? Let me tell you about my Jesus. Do you feel that empty feeling? 'Cause shame's done all it's stealing, and you're desperate for some healing. Let me tell you about my Jesus. He makes a way where there ain't no way, rises up from an empty grave. Ain't no sinner that he can save. Let me tell you about my Jesus. His love is strong and his grace is free, and the good news is I know that he can do for you what he's done for me. Let me tell you about my Jesus, and let my Jesus change your life. Years until the past to disappear. Oh, let me tell you about my Jesus and all the wrong turns that you would going on to if you could. Who can work it out for your good? Let me tell you about my Jesus. He makes a way where there ain't no way, rises up from an empty grave. Ain't no sinner that he can save. Let me tell you about my Jesus. His love is strong and his grace is free, and the good news is I know that he can do for you what he's done for me. Let me tell you about my Jesus, and let my Jesus change your life. Hallelujah, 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 amen, amen, amen. You take my cross to Calvary, pay the price for all my guilty. Who would care that much about me? Let me tell you about my Jesus. Oh, he makes a way where there